Welkom hier by Spirit and Life. Nou ek stuur hier boodskappe uit en ek praat oor God se woord. God se woord bring gees en lewe binne in jou. Nou ek was 'n bietjie op vakansie, 'n breek gevat, maar ek is terug en dankie dat jy luister, dankie dat jy aanstuur. Nou ek wil met jou 'n skrif lees vanoggend, Psalm 34 vers 11. Nou dis 'n Psalm van Dawid toe Dawid moet vlug voor Saul en hy hom kranksinnig hou voor Abimelech. En dan skryf Dawid, hy sê selfs jong leeu's ly gebrek. En nou moet jy verstaan, Dawid was jong leeu. Dawid was sterk geweest. Dawid was 'n vegter geweest. Dawid het 'n leeu en 'n beer verslaan. Jy moet besef wie Dawid was. Maar Dawid sê selfs die jong leeu's ly gebrek en honger. Hy sê maar wie die Here soek, het geen gebrek aan alles wat goed is nie. Maar wie die Here soek. En ek dink dis belangrik dat ons as kinders van die Here weer moet besef dat ons God moet soek. Soek beteken ek fokus op die Here. Ek draai na die Here toe. Ek gaan vra vir die Here. So ek soek na God se woord. Ek soek na God se geregtigheid. Ek soek na God se plan in my lewe. Dis wat vir my belangrik is. En wanneer ek dit doen, dan ly ek geen gebrek nie. Dat selfs jong leeu's wat kan vang en wat sterk is en wat braaf is en nie bang is nie, hulle ly gebrek. Maar jy kan ook voel vanmôre ek is swak. Jy kan ook voel ek is siek. Ek sukkel in die lewe. Maar hy sê wie die Here soek, het geen gebrek nie. So dit gaan nie oor wie jy is nie. Dit gaan oor wat jy doen. Wat doen jy? Soek jy na die Here? Soek jy na wat God sê, dat hy wat soek, ly geen gebrek aan alles wat goed is nie. Dan moet jy besef, dit wat die Here doen, is goed. God wil goed doen. Baie keer gebeur goed met ons en ons besef, dis glad nie goed nie. Dan moet jy besef, dis nie van die Here af nie. En as dit nog nie goed is nie, is die Here nog nie klaar nie. Dat wanneer 'n ding goed is, dan is die Here klaar, dan help die Here, dan werk die Here en jy kan sien dit wat God doen. En ek wil jou vra om te soek na die Here. Ek gaan die week met jou praat oor soek na die Here. Soek beteken is, ek soek na God se woord, ek soek na God se wil, ek soek na God se geregtigheid, ek soek die Here op. En dis soos as jy na iemand soek. Sê my jy het iemand geken, wat doen jy? Jy begin rondbel en jy soek daai persoon, ry na sy huis toe, jy soek daai persoon, jy volg op, jy kyk waar is daai persoon. Dis wat belangrik is. Soek na die Here. En weet jy, God wil hê ons moet na hom soek, want hy gee 'n beloning. As jy na hom soek, sal jy geen gebrek ly aan wat goed is nie. En dis my wonderlik, God gee altyd 'n belofte. So as jy wonder, hoekom moet jy na die Here soek? Sodat jy geen gebrek sal ly aan wat goed is nie. Dankie dat jy luister. Jy is 'n great blessing.